Goeiedag, lieve vriende. Welkom bij Gredien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens een ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Staan. Hoe gaan het met jou? Daar is hy. Julle, hoe was het lekker die lang vakantie? Ja. En wanneer begin die school weer? 15de. Ja, jy is in graad? 6. Jette, maar kyk hoe lang is jy? Ek dacht, jy is al in matriek, man. Nee, graad 6. Goeie genade, waar naartoe gaan jy? Gaan jy die wolke skoon nou met jou kop? Ek weet nie. En jy nog in die kleuterskool? Ja. Jette, en dis seker baie lekker. Baie maaikies. Ja. Oh, great man. Hoorie, ons gaan vanochtend een bykie praat oor gebed. Bid jylle elke dag? Ja. Bid jylle elke dag? Ja. Rarig? Ja. Jette, maar dis grand. En waarvoor bid jylle alles? Ons bid vir ons kos. Vir jylle kos, ja. En nog? Huis. Vir jylle huis. Sal nog goed waarvoor jylle bid? Vir die familie en die gesin wat ons het, ja, nog? Ok, nee, doe maar wat. Ek wil vir julle help om te onthou waarvoor julle alles moet bid wanneer julle bid. Ek wil julle met julle hande so maak. Ok, soos wanneer ons bid, nee. Nou, ek noem dit die vyfvinger gebed, reg? Vyfvinger gebed. As die groot mense dit wil doen, is julle ook welkom. Vyfvinger gebed. Nou, as ek so kyk, is hierdie duime die naaste aan my, is ek reg? Die heel naaste aan my. En dit wil sê, wanneer ek bid, bid ek vir die mense wat die naaste aan my is, nê? Nee. Soos wat jy gesê, huis en familie, nê? Nee. Kos. Ja, ons gaan nog by die kos kom, hoor. Ja, ek kan nogal dink, jy hou van kos, nee. Ja. Ok, so die heel eerste ding waarvoor ons bid, is vir ons naaste, soos ons duime, die heel naaste is. Dan het ons die wysvingers, nee. Ons wys, nee. Nou, die wysvinger help ons om te onthou, dat ons vir die mense moet bid wat vir ons die regte pad wys. Nou wie wys allemaal vir ons die regte pad? Ja, ja, jou ouers leer jou, wat is die regte pad, nê? Wie nog? Jesus en sy pa. Ok, Jesus en sy pa, maar wat van julle onderwysers? Wys hulle ook vir julle die regte pad? En wat van die doem nie? Dink julle hy wys vir julle die regte pad? Ja, ek hoop so hoor. Ek hoop jy, hy wys julle die verkeerde ene nie. So, met die wysvinger help dit ons onthou dat ons vir ons onderwysers en die wat vir ons help om op die regte pad te bly, vir hulle moet bid, nê. Nee. Dan het ons hierdie middelvinger, nê, nee, en dis die langste vinger wat daar is. Van alle almal is hy die heel langste. Jy is heeltemal reg. En hy help ons om te onthou dat ons vir ons leiers moet bid. Vir meneer Ramaphosa wat ons president is, nê. Nee. En ons skoolhoof en almal wat iewers 'n leiersposisie het, vir hulle bid ons en die langvinger help ons om dit te onthou. Dan het ons die ringvinger, nê, nee, die ene waaraan mama en papa hulle ringe dra, nê. Nee, die ringvinger, maar weet julle wat, is die swakste vinger wat daar is, is jou ringvinger. Jy kan die minste met hom doen. En dit help ons om te onthou dat ons vir die siekes moet bid en die armes moet bid
En die wat in die moeilijkheid is, moet bid. Die wat in die tronk is, moet bid. Vir almal wat probleme het, dat ons vir hulle sal bid. En dan het ons die laaste vinger, die, wel is eintlik die kleinste van die hele lot, nee. Ja. En daar die vinger help ons om te onthou, dat ons ook vir onsself mag bid. Enige iets wat op jou hart is, in termen van jouself, wat jij nodig het, misschien is het een toets wat jy binnenkort skryf, misschien is dit een nieuwe fiets wat jy wil hê, of wat ook al, dan bid jy vir jouself. En jy vra vir die Here en sê vir hom dankie. Nee, sê julle dit onthou? Ja? Die mama vinger kyk na die baby vinger. Ja, kyk nou net, nee. Die mama vinger kyk na die baba vinger. Great, mooi man, dankie vir daai ene, hoor, ek sal hom nou onthou. Sê julle onthou? Naaste? Familie en gesin, dis reg, wysvinger. Die wat vir ons die regte pad wys. Die leiers is die lang vingers. Ja, hulle wat moeilikheid het en swak is. En dan sit jouself. Pragtig man. Maar daar's nog een ding. Het julle gesien, hierdie vyf vingers is aan 'n handpalm vas. Nee? En dit beteken of herinner ons daaraan dat ons in God se hand is. Dat God die ene is wat vir ons sorg en vir ons lief is. En daarom herinner die handpalm my daaraan dat ek altyd vir God dankie sal sê, vir al die mooi goed wat hy in my lewe doen, en vir my gee. Ga julle onthou? Ja. Kruit man, daar is hy, dankie. Kom, daar is hy, ons doen die corona jive, nee, daar is hy. Dankie dat julle my kom help het, hoor, daar is hy. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde, een mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Tot ziens.